Snufblaffelaar, wat dink jy hiervan? Met sulke kragtige agterpote loop die haas oor van selfversekerdheid. Ongetwyfeld sal hy tog die wenner wees van die resies. Watter kans staan die slak tog? Verstadig die toneel deur jou geestesoog, geagte leser. Die bekoorlike bewegings van die haas wat snel deur die groen weivelde, terwyl grashalms onderdanig moet terugbuig of uit die grond geruk word deur blitsvinnige pote. En slak, hy verloor die resies teen 'n slakkepas. Wat is die les wat ons daaruit leer? Belê in hase. Pelsbal goeie pryse hierdie jaar.